18, Psalm 18, ons Psalm vanoggend. Ek het u hartlik lief, o Heer. Ons kan daarvan sing vers 1 en vers 12 en vers 14, 1, 12 en 14. Barmhartig vol van deernis, vers 12, is u vir die barmhartig is. En dan vers 14, Gods weg is gans volmaak, soos hy sê, hoor, van al wat smet is vry, soos goud gelouter, sedelmaal. Vers 1, vers 12 en vers 14, dit sal vir Psalm 18. Broeders en susters, die volgende afkondigings vooraf, wat die offergawes onder die diens aanbetref, dis vir die diakonale kas en by die deure vir die teologiese studente. Wat die lieverleedsake aanbetref, die Dries, die Sagie, sy sus is in die week oorlede, geliefdes, en ons bid ook hom en sy gesin die troos van die Here toe in die tyd. Suster Charlotte van der Walt, sy swaar is ook in die week oorlede, en dieselfde geld ook vir hulle. Dan broeder Eddie Ras, die skoondogter, gaan dit weer beter, maar sy word eersdaags weer gehospitaliseer, baie sterker. Broeder Michiel Wys, was in vir 'n oogprosedure die week, hy is ook hier, dit gaan beter. Suster Emmy Snyman, is daar 'n geringe verbetering, broeders en susters, dink ook nog aan haar in ons gebede. En dan ook Suster Mark Wys, sy gaan DV hierdie week Dinsdag in vir 'n ernstige rugoperasie. En ons dra haar ook op aan die sorg van die Here. Dit is nog 'n afkondigings wat die verlede aan betref. Suster Vicky Venter gaan môre in vir 'n heupoperasie. En ons dink ook aan haar. Baie sterk. Die res van die afkondigings dan na die tyd, met die uitsondering van hierdie een, ons wil daarom net sê, saam met Chris en Pieter en gesin is ons vanoggend die Here baie dankbaar vir die doop wat bedien word aan klein Chloe vanoggend dan.
res van die afkondigings na die tyd. Geliefde broeders en susters, ons hulp is in die naam van die Here, wat die hemel en die aarde gemaak het. Ontvang nou die seën van die Here. Genade vir julle en vrede van hom wat is en wat was en wat kom, en van die 7 geeste wat voor sy troon is, en van Jesus Christus, die getroue getuie, die eerstgeborene uit die dode, en die owerste oor die konings van die aarde. Amen. Ons sing Psalm 72, tot lof van die Here, daarvan vers 1, 6 en 11, gee aan die koning. En as ons dink aan die koning, kan ons dink aan ons Here Jesus Christus. Vers 6, hy sal die wat geen helper het, verloor en red. En vers 11 dan, laat so ver daar sonlig bewe, so ver die sonpyl skiet, sy heerlikheid die aarde oorswewe. Gemeente, dit gaan oor die heerlikheid van die Here, ook in vanoggend in die prediking. Kom ons sing daarvan 72 vers 1, 6 en 11, daarna bely ons geloof. Ons bely ons geloof vanoggend met die woorde van die 12 artikels. Elkeen spreek in sy en haar hart. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel.
wat op die derde dag opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges. Ek glo aan die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Ons luister na die wet van die Here vanoggend uit Eksodus hoofstuk 20. En weet we dat ons nie vergeet wat se voorreg is om die woord en die wet van die Here spesifiek te kan hoor nie. Dat dit aan ons bekend gemaak is en die vreugde wat daarin opgesluit is om die Here te dien deur sy wet na te kom. Kom ons luister met dankbare harte na sy wet. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet, en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter of jou diensknegt of jou diensmaagd of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is. En op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie egbreek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt of sy diensmaagd, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Gemeente, kom ons sing in verootmoediging voor die Here, Psalm 73. Psalm 73 vers 9 en vers 10. Hoe voel ek nou my sonde smart in vers 9? Vers 10 die troostvolle, en na die dag van aardse stryd my opneem in u heerlikheid. Die wonderlike tuiste van die Here se heerlikheid. Psalm 73 vers 9 en 10 en daarna bid ons saam. No,
Kom ons bid. Onse Vader, wat in die hemele is. U is bekleed met heerlikheid. U majesteit is groots en u heiligheid verterend. Rondom u troon is daar engele wat u lof besing. En u heiligheid. En ons sluit aan by die skepingskoor. Heilig, heilig, heilig is die Here, die Almagtige. Die aarde word vol van u heerlikheid. Vader, u heerlikheid is vir ons 'n tuiste. Dit is ons diepste verlange om u aangesig eendag te mag sien. Maar ook ons verlange vandag om u aangesig te leer ken as ons u seun Jesus Christus sien. Vader, ons wil ook ons verootmoedig voor u. As ons voor u heerlikheid te staan kom, sal ons sonder bedekking verteer wees. Ons vra dat u ons vandag sal aansien in die bedekking van u seun, ons Here Jesus se bloed. Was ons skoon en vergewe ons skulde. Ons vra dat u ons sal dra om die groot liefde al meer begrip van te kry vir wat u gedoen het in die seun, ons Here Jesus. En ons vra dat u ons sal leer om al meer gelykvormig te word na sy beeld, al meer te verander van heerlikheid tot heerlikheid, as wat u seun, ons Here Jesus is. Ons wil ook ons skuld kom bely, die wat ons in weet, wat ons doen, wat ons van weet, maar ook die wat ons nie van weet nie. Ons bely die warnet waarin ons onsself toegemaak het. Here, vergewe ons. Ons wil u vra om ons vanoggend ook te lei deur u woord en Heilige Gees, om u self in ons te toon.
Skenk U uit hemelse geweste, U lig en waarheid neer op ons. Maak dit stil in ons. Hoor ons Vader, in Jesus naam. Amen. Psalm 45. Ek het verkeerlik net vers 1 gestuur. Ek wil vra of ons vers 1, 2, 3, 12 en 16 kan sing. Sal U dit onthou? 1, 2, 3, en dan ook 12 en 16. Met ander woorde in totaliteit 5 verse. 45, 1, 2, 3, 12 en 16. Vers 2 en 3 gaan oor die heerlikheid van Jesus Christus, as ons sing van ons held, die glans en majesteit. Vers 12 oor die heerlikheid van sy bruid, en dan in vers 16 besing ons sy lof. So dis 45, vers 1, 2, 3, 12 en 16. Skriflesing vanoggend uit Markus 9. Ons lees van vers 2 tot 13, die verheerliking van ons Here Jesus daar op die berg. Dis ons preekteks, maar ons wil ook lees dan vanoggend van Eksodus 33. Eksodus 33, die verse is ook in die kontak afgedruk. Eksodus 33, ons gaan van vers 13 af lees. Op 23, en dan gaan ons op stuk 34 ook 'n paar verse lees van vers 28 af. Ons gaan eers lees uit Eksodus uit, Eksodus 33, en daarna dan ons gedeelte uit Markus. Eksodus 33 vanaf vers 13. Dit is Moses wat in gesprek is met die Here. As ek dan nou genade in u oë gevind het,
maak my dan tog U weer bekend, dat ek U kan ken, sodat ek genade in U oë kan vind. En bedink tog dat hierdie nasie U volk is. En hy antwoord, moet ek self meegaan om jou die rusplek te verskaf? Toe sê hy vir hom, as U nie self meegaan nie, laat ons dan nie hiervandaan optrek nie. Want waaraan sou bekend word dat ek genade in U oë gevind het, ek en die volk? Is dit nie daaraan dat U met ons saamtrek nie? So sal ons, ek en die volk, onderskeie wees van elke volk wat op die aarde is. Toe sê die Here aan Moses, ook hierdie versoek wat jy uitgespreek het, daaraan sal ek voldoen, want jy het genade gevind in my oë, en ek ken jou by die naam. Daarop vra hy, laat my tog U heerlikheid sien. Maar hy antwoord, ek sal al my majesteit by jou laat verbygaan en voor jou die naam van die Here uitroep, maar ek sal genadig wees oor wie ek genadig wil wees en my ontferm oor wie ek my wil ontferm. Verder het hy gesê, jy kan my aangesig nie sien nie, want geen mens kan my sien en bly lewe nie. Ook het die Here gesê, kyk, hier is 'n plek by my, waar jy op die rots kan gaan staan. En as my heerlikheid verbygaan, sal ek jou in die skeur van die rots stel en jou met my hand oordek, totdat ek verbygegaan het. En as ek my hand wegneem, sal jy my van agter sien, maar my aangesig kan nie gesien word nie. Tot sover uit hoofstuk 33 en dan hoofstuk 34 van vers 28 af. So net 'n hoofstuk verder, vers 28. En hy was daar by die Here 40 dae en 40 nagte. Hy het geen brood geëet en geen water gedrink nie, en hy het op die tafels die woorde van die verbond, die 10 woorde geskrywe. En toe Moses van die berg Sinai afdaal, die 2 tafels van die getuienis in die hand van Moses toe hy van die berg afdaal, het Moses nie geweet dat die vel van sy gesig blink, omdat hy met hom gespreek het nie. En toe Aaron en al die kinders van Israel Moses sien, het die vel van sy gesig geblink. Daarom was hulle bevrees om naby hom te kom. Maar Moses het hulle geroep en na Aaron en al die owerstes in die vergadering het na hom teruggekom en Moses het met hulle gespreek. En daarna het al die kinders van Israel nader gekom en hy het hulle alles beveel wat die Here met hom gespreek het op die berg Sinai. En toe Moses klaar met hulle gespreek het hy 'n sluier oor sy gesig getrek. Maar as Moses voor die aangesig van die Here kom om met hom te spreek, neem hy die sluier weg, totdat hy uitgaan. As hy dan uitgaan en aan die kinders van Israel meedeel wat hom beveel is, sien die kinders van Israel die gesig van Moses, dat die vel van Moses se gesig blink. Daarop trek Moses dan weer die sluier oor sy gesig, totdat hy ingaan om met hom te spreek. Tot sover het Exodus. Weet dit dan uit Markus, ons teksgedeelte, of die, waar hy die preek sal kom. Markus 9, dis van vers 2 af. En na 6 dae het Jesus vir Petrus en Jakobus en Johannes saamgeneem en hulle alleen op 'n hoë berg in die eensaamheid geneem. En hy het voor hulle van gedaante verander. En sy klere het blink geword, baie wit soos sneeu, wit soos geen blyker op aarde dit kan maak nie. En daar het aan hulle verskyn Elia saam met Moses, en hulle was in gesprek met Jesus. Toe spreek Petrus en sê vir Jesus, Rabbi, dit is goed dat ons hier is. Laat ons dan 3 hutte maak, vir u een, en vir Moses een, en vir Elia een.
hy het nie geweet wat om te sê nie, want hulle was heeltemal verskrik. En daar kom 'n wolk wat hulle oordek. En uit die wolk kom 'n stem wat sê, dit is my geliefde seun, luister na hom. En meteens kyk hulle rond en sien niemand meer by hulle nie, behalwe Jesus alleen. En onderwyl hulle van die berg afklim, gee hy aan hulle bevel om aan niemand te vertel wat hulle gesien het voordat die seun van die mens uit die dode opgestaan het nie. En hulle het die woord vir hulle self gehou en onder mekaar gevra wat dit beteken om uit die dode op te staan. En hulle vra hom en sê, waarom sê die skrifgeleerdes dat Elia eers moet kom? Toe antwoord hy en sê vir hulle, dis waar, Elia kom eers om alles te herstel, en tog, hoe staan daar dan van die seun van die mens geskrywe, dat hy baie moet ly en verag word? Maar ek sê vir julle, dat Elia al gekom het, en hulle het aan hom gedoen alles wat hulle wou, soos van hom geskrywe is. Dit uit Markus. Net hierdie enkele vers uit Kolossense 1 vers 15, dan gaan dit oor ons Here Jesus. Hy is die beeld van die onsienlike God, die eerstgeborene van die hele skepping. Tot sover. Geliefde broeders en susters, en met Moses se versoek dat hy die Here se heerlikheid mag sien, antwoord die Here hom en sê, my aangesig kan nie gesien word nie. Geen mens kan my sien en bly lewe nie. Geliefdes, met wie het ons hier te doen? Wie is daar in die skepping wat bloot deur hom te sien, jy sal sterf? Wie is dit in die ganse skepping van wie dit gesê kan word? Broeders en susters, wanneer mens die woord moet bring op 'n Sondag, dan is dit goed dat mens altyd bietjie met 'n bewering te doen. Omdat 'n ontzag vir die Here se woord belangrik is. Ontzag vir die grootheid van die Here en van sy woord wat bedien moet word. Broeders en susters, vanoggend se gedeelte laat mens 'n bietjie ekstra bewe. Want wie is hy wat ons Here noem? Wat ons durf Vader noem in ons gebede? Wie is hy wie se naam ons op ons lippe neem? Wie se eer ons besing in die psalms? Wie is hy? Wie kan sy grootheid ooit deurgrond? Broeders en susters, jy onthou die gebeure waaroor die preek laasweek gegaan het, die gebeure by Caesarea Philippi. Caesarea Philippi is 'n plek noord van die see van Galilea, baie ver van Jerusalem af. Jerusalem lê heel suid, en Caesarea Philippi lê heel noord, bokant Galilea, waar die Here die meeste van sy bedieningswerk gedoen het. Daar, terwyl hulle daar ver van Jerusalem is, kom daar 'n groot wending in die Markus evangelie. Tot hier het hy nog sy bedieningswerk gefokus in Galilea. Dit was gefokus op heling, dit was gefokus op die verkondiging van die woord. Maar nou kom daar 'n wending. Sy daar boos en hy vra sy disippels, wie sê die mense is ek? En hulle sê, party sê u is Elia, en ander sê u is Johannes die Doper, en ander sê u is een van die profete. Dan vra hy, maar wie sê julle is ek? En Pieter praat namens die ander soos gewoonlik.
praat hy en sê, U is die Messias, U is die Christus. En dis dan wat die wending kom. Want dan begin Jesus hulle leer, wat beteken dit onder andere om Messias te wees? Om Messias te wees beteken om te ly. Hy gaan ly, hy gaan gespot word, hy gaan verwerp word en hy gaan doodgemaak word. Jesus is die groot koning. Maar hy is die koning wat ly. Wat gaan ly in Jerusalem. Broeders en susters, onthou ons laasweek gesê, hoe dit die disippels geskok het in hulle wese. Hulle het dit nie verwag nie. Dis nie hoe hulle verstaan het die Messias gaan wees nie. Wat hulle in hulle koppe gehad het, is 'n groot politieke leier. Hy kan al hierdie tekens doen. Hy gaan binnekort die troon van Dawid herstel. Hy gaan al die vyande en die Romeine uitjaag. En hy gaan op die troon sit in Jerusalem. En Israel gaan herstel wees tot sy eeuwe glorie in die dae van Dawid. En raai wie gaan sy hoogste gesandte wees? Sekerlik hierdie disippels wat hom so getrou gedien het. So het die disippels nog gedink. Dit was hulle vooruitsig. En nou kom die Here Jesus. Net na hulle erken, hy is die lang verwagte Messias. En hy sê hulle, ek gaan ly, ek gaan verwerp word en ek gaan doodgemaak word. Sien, dit is die wending wat daar in noord gebeur. Want van nou af is Jesus se gesig gerig op Jerusalem. Van nou af sou hy net suid beweeg, soos Markus dit ons vertel. Met die klimaks as hy dan onder in Jerusalem kom en daar sy lyding en sterwe aan die kruis. Van nou af sou hy gereeld vir sy disippels vertel van sy lyding en van sy sterwe. Nou 6 dae na die skok, as hulle nou al suid begin beweeg, nog daar in Galilea, dan vat Jesus sy 3 naaste disippels, die binnekring kan ons hulle ook noem, Pieter natuurlik, die leier, maar ook Johannes, die een vir wie die Here baie lief was, en Johannes se boetie, Jakobus, die disipel wat eerste vermoor is. Hy neem hierdie 3 samekom. En nou lees ons, hy neem hulle na 'n baie hoë berg, in die eensaamheid, dis net hulle. En dan lees ons voor hulle oë verander hy van gedaante. Sy klere begin skyn, wit, soos geen blyker op aarde dit kan maak nie. Blyker is nie 'n middel nie, dis 'n beroep. Daar staan soos geen blyker kan maak nie. In daardie tyd het jy mense gehad wat van beroep beoefen het om klere te was. En dan was daar van hulle wat dit baie goed natuurlik kon doen. En as jy jou klere regtig wil wit hê, dan stuur jy dit na 'n goeie blyker toe. Maar hier staan, sy klere was so wit soos geen blyker op aarde dit kan maak nie. Matteus voeg by, sy aangesig het geblink. Was nie net sy klere nie, sy gesig het geblink. En dan staan daar, geblink soos die son. Lukas sê, sy voorkoms, die voorkoms van sy aangesig het anders geword. En sy klere skitterend wit. Hier staan hy van gedaante verander. Die woord wat vir gedaante verander gebruik word, is een wat vir ons bekend is uit die wetenskap. Dis die woord metamorfose. Dis die Griekse woord wat daar staan. Metamorfose, meta is verandering, en dan morfose, morfologie is 'n vorm, die studie van vorm, so sy vorm het verander. Dis wat hier staan. Nou in die wetenskap gebruik ons die term om te beskryf wanneer 'n wurm homself in 'n kokon toespin en dan na 'n tyd dan kom daar 'n pragtige skoenlapper daaruit. Nou iets hiervan gebeur wanneer die Here Jesus sy mens word, wanneer hy in daardie sin verneder word, sy heerlikheid verbloem word in sy menslike natuur. Maar wat hier gebeur is dat van sy heerlikheid, dat die gordyn oopmaak en van sy heerlikheid skyn, dat sy disippels kan sien wie hy is. Gewete, wat 'n toneel moes dit nie gewees het, hoe heerlik moes dit nie gewees het nie. Nou dadelik dink mense terug aan Moses.
Moses wat vra of hy die Here se heerlikheid kan sien. Die Here sê, jy kan nie, jy sal sterf. Maar ek sê jou wel my agterkant, die agterkant van my majesteit laat sien. En dan, 'n lang storie kort, as hy in gesprek met die Here was op die berg Sinai, dan kom hy af. Dan weet hy dit nie, maar sy gesig blink so dat die mense nie van kon kyk nie. Soveel so dat hy sy gesig moet sluier, want hulle is bang vir hom. Nou, broeders en susters, daar is definitief 'n parallel tussen hierdie twee gedeeltes, die gedeelte van Moses en die gedeelte van ons Here Jesus. Maar daar is ook 'n baie groot verskil. Want in die geval van Moses, was Moses soos die maan die son se lig weerkaats. Die Here se glans en sy heerlikheid in gesprek met hom, iets daarvan as hy afkom, dat hy dan weerkaats uit Moses uit. Maar by die Here Jesus is dit nie weerkaatsing nie. Sy gesig straal soos die son. Sien, hy weerkaats nie die Here se heerlikheid nie. Hy is die Here self. Hy skyn self. Die lig straal van hom af uit. Nou lees ons dat saam met hom, of daar op die berg verskyn toe twee prominente figure uit die Ou Testament. Moses en ook Elia. En terloops, Elia is die ander persoon in die Ou Testament van wie daar geskryf word dat hy ontmoeting met die Here gehad het op die berg Sinai, net soos op 'n soortgelyke wyse as Moses. Maar nou verskyn Moses en Elia saam op die berg. En hulle is in gesprek met die Here Jesus. Waaroor hulle gepraat het, gee Lukas ons 'n bietjie 'n idee, want hy sê hulle het van sy uitgang gespreek wat hy in Jerusalem sou volbring. Hierdie twee reuse uit die Ou Testament kom en hulle praat met die Here Jesus en hulle praat oor wat in Jerusalem gaan gebeur. Hulle praat waarskynlik ook oor sy lyding wat voorlê. Petrus en die ander twee is heeltemal buite hulle self geskrik. Petrus wat altyd ietsie wil sê, wat voel hy moet iets sê, begin stotter. Rabbi, dis goed dat ons hier is. En geleentheid dit sou 'n goeie plek gewees het vir hom om stil te bly. Genoeg gesê. Maar dan gaan hy verder en sê, laat ons 3 hitte maak, een vir u, een vir Moses en een vir Elia. Petrus het nie geweet wat hy sê nie. Dit maak die evangelie duidelik. Eerstens, verstaan Petrus nie die tydelike en momentele aard van wat hier gebeur nie. Dit lyk of Petrus vergeet het wat die Here Jesus 6 dae terug vir hulle gesê het. Dat daar kom nog 'n lang lydingspad. Wat hier gebeur is met ander woorde duidelik. Ek gaan na Jerusalem toe om daar te sterf. Petrus onthou, eers die dood, dan die opstanding. Eers die kruis, dan die kroon. Gemeente, en iets hier, wat ons hier sien, is 'n koninkryksbeginsel. Dat die heerlikheid volg op lyding. En daarom moet die Messias ly. Petrus wil hierdie oomblik verewig. Dit is so skoon en heerlik. In gemeente, as Petrus hierdie sê, dan moet ons verstaan dat dit regtig skoon en heerlik was om daar te wees. Hy wou gehad het dit moes vir altyd aanhou. Dit wat hy hier ervaar. Om hier so naby te doen te hê met die Here se heerlikheid. Petrus wil die oomblik verewig. Maar is eintlik baie selfsugtig. Want vergeet van die res. As ons hierdie kan ervaar, vir ewig is dit goed. Broer en suster, deur hierdie belewenis en hierdie woorde van Petrus moet ons wel sien dat dit heerlik is om met die Here te wees. Dat dit heerlik is om met sy heerlikheid omstraal te wees. En dit is die grootste verlange van die mens, die grootste holkol in jou lyf, daardie gat in jou siel wat jy probeer vul. Dit is die behoefte wat ons het. Behoefte om met die Here se heerlikheid omstraal te wees. Daar is nog 'n probleem met Petrus se opmerking oor die hitte. Mens kry die indruk dat hy nie mooi onderskei tussen hierdie twee reuse van die Ou Testament en die Here Jesus nie.
Jy sien, Petrus het pas bely, hy is die Messias, 6 dae terug, hy is die Christus, maar nou lyk dit amper of hy die ander twee op 'n gelyke vlak wil behandel as Christus, want hulle was ook met eerlikheid omstraal, lees ons in Lukas. Terwyl Petrus nog praat, Matteus sê, terwyl hy nog praat, toe kom die wolk uit die hemel wat hulle oordek, en toe kom die stem uit die hemel en sê, dit is my geliefde seun, in wie ek welbehaag. Luister na hom, en as dit dan volgende oomblik is almal weg, net Jesus alleen. Markus skryf nie om dominee te net Jesus alleen nie. Hy skryf solo Christus alleen. Moses en Elia is maar mense. Christus, hy is die geliefde seun van God. Christus is die vervulling van die wet en die profete. Gemeente Elia is 'n profeet en Moses verteenwoordig die wet. Elia verteenwoordig die profete, Moses die wet en die profete. Die Ou Testament word deur hierdie twee verteenwoordig. En wat dan eintlik hier gebeur is, Christus word aangewys as die vervulling van die Ou Testament. Matteus 5 vers 7, moenie gedink dat ek gekom het om die wet en die profete te ontbind nie, maar om dit te vervul. God, die stem uit die hemel sê, luister na hom. Dit laat ons dink aan Hebreërs 1 vers 1, nadat God baie keer en op baie maniere tot die vaders gespreek het deur die profete, het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek deur die seun. Luister na hom. Broeders en susters, die disippels het bemoediging nodig gehad. Hulle kaartehuis het in mekaar geval. Alles wat hulle verwag het van die Messias, blyk vir hulle nie meer te wees nie. Hulle het eer en glorie verwag, maar nou hoor hulle van lyding en dood. Nou, net na daardie gebeure, gee die Here vir hulle hierdie verheerliking van Jesus Christus op die berg. Die menslike natuur van Jesus Christus dien as 'n sluier vir God se heerlikheid. Jy kan nie God sien en bly lewe nie. Jesus is God self, maar sy menslike natuur is 'n sluier, 'n bedekking, en dit is 'n groot genade. Daai tyd toe die Here vir Moses gesê het, Moses, ek sal my hand voor jou gesig hou as 'n bedekking. Jesus se menslike natuur is 'n bedekking, sodat die heerlikheid van die Here die disippels doodmaak nie. Maar hier op die berg word daar nou ietsie oopgemaak, 'n skreefie oopgemaak van die heerlikheid van hierdie persoon, Jesus Christus. Dit is geen gewone mens nie, hierdie is die seun van God. Luister na hom. Twee van die disippels het later oor hierdie gebeurtenis geskryf. Johannes het geskryf, Johannes 1 vers 14, die woord het vlees geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid aanskou, en dan sê hy, 'n heerlikheid soos van die enige geborene wat van die Vader kom, vol genade en waarheid. Petrus het ook geskryf oor die gebeurtenis. 2 Petrus 1 vers 16, gaan lees dit weer by die huis. Ons was aanskouers van sy majesteit, sê Petrus. Want hy het van God die Vader eer en heerlikheid ontvang toe ons hierdie stem uit die luisterryke heerlikheid tot hom gekom het. Dis my geliefde seun in wie ek welbehaag het. Hierdie stem het ons uit die hemel hoor kom toe ons saam met hom op die heilige berg was. Petrus skryf vir die kerk, ons het nie vir julle fabels geskryf nie. Ons het sy heerlikheid gesien toe ons daar op die berg was. Hy is die seun van God. Hy is geen gewone man nie. Hierdie gebeurtenis het hulle geruk. Dit het hulle lewe vir julle verander. Broer en suster, ek en jy het nodig om te hoor hiervan. Ek en jy het nodig om te hoor, wie is daardie man van Nasaret? Hy is die seun van God. Hierdie gedeelte roep uit, hy is die seun van God. Aanbid hom. Bewe voor hom. As hulle afgaan van die berg, dan sê die Here vir hulle, julle sê vir niemand. Julle sê vir niemand wat julle hier ervaar het, totdat
ek opgestaan het. Dan kan julle dit bekend maak. Hulle het dit bekend gemaak en dit opgeskryf. Die Here het dit vir ons laat opskryf, sodat ons dit kan hoor. Hulle het vir hulle self gehou, maar hulle het nog nie geweet wat presies met hulle gebeur het nie. En toe Jesus vir hulle sê, julle sê vir niemand nie, totdat ek opgestaan het, toe wonder hulle nou oor die opstanding. Wat is die opstanding? Wat bedoel dit? Maar dan vra hulle vir Jesus as hulle afstap, hoekom sê die skrifgeleerdes, Elia moes eers kom? Nou die laaste hoofstuk van die Ou Testament, die laaste woorde van die Ou Testament, Malagi 4 vers 5 en 6, word daar inderdaad gesê dat Elia eers moet kom voor die groot dag van die Here kom. Malagi 4 vers 5, kyk, ek stuur julle die profeet Elia, voordat die groot en vreeslike dag van die Here sal aanbreek. So die disippels vra nou oor Elia. Hoekom vra hulle oor Elia? Want hulle het nou net Elia gesien. Maar gemeente, hulle hunker nog steeds dat hierdie hele storie oor lyding en dood moet weggaan. En nou sê hulle, ons het vir Elia gesien. Dan is die dood en al die goed seker nie meer nodig nie. Hy is hier, die dag van die Here is hier. Dan sê die Here, die skrifgeleerdes was reg. Elia moes eers kom. Maar Elia het gekom. En hulle het met hom gedoen wat hulle wou. Dan besef die disippels, Matteus sê dit in soveel woorde, toe besef hulle, dat hy met hulle praat oor Johannes die Doper. Johannes die Doper is die Elia wat sal kom. Maar kyk wat het hulle met hom gedoen. So moenie weer met my praat oor dood en lyding wat nie moet gebeur nie. Dis die versoeking van die Satan. As hulle Johannes dit mee gedoen het, gaan dit met my ook doen. Stil is die disippels. Lyding is nodig voor die heerlikheid kom. Gemeente, want as ons hierdie luister uit die hoë berg en die verheerliking van die Here Jesus sien en die Vader se stem wat hom omhul en sê, dis my geliefde seun in wie ek welbehaag, dan moet ons hom sien ook in die lig van 'n ander bergie, 'n lae koppie waarheen hy nou op pad is. Hy was nou op die hoë berg verheerlik, maar hy is op pad suid na 'n lae koppie buite Jerusalem. Golgotha. Op die hoë berg is hy meer as 'n mens. Duidelik hy is die seun van God. Die stem van die Vader. Op Golgotha word hy behandel minder as 'n mens. Hy word gespoeg, gestop, hy is geslaan, hy is gekruisig. Op die berg het sy klere geblink. Op die lae koppie het hulle sy klere van hom afgeskeur en dit verdeel onder mekaar. Op die hoë berg was daar lig. Op Golgotha het dit donker geword. Op die hoë berg was hy weerskante van hom hierdie helde uit die Ou Testament. Op die koppie 2 veroordeelde misdadigers. Sien, hy leer ons, jy kan nie verhoging hê sonder vernedering. Jy kan nie die hoë berg hê sonder die lae koppie nie. Broer en suster, die Here Jesus het ook eenmaal gesê, as hulle met die meester so maak, sal hulle ook met sy volgelinge. Jy en ek kan nie verwag om verhoog te word sonder vernedering. Jy en ek kan nie verwag om eer en heerlikheid te ontvang sonder die neerbuiging voor die troon van God nie. En hier is baie implikasies van hierdie beginsel wat hier geleer word. In die wêreld is daar kortpaaie, die Satan versoek jou om kortpaaie te soek om bo uit te kom. Die weg van die koninkryk is deur vernederende, harde werk. Daar word in die Bybel van nog 'n metamorfose gepraat.
nog 'n verandering van gedaante. 2 Korintiërs 3 vers 18. En daai verandering van gedaante is van toepassing op jou en my. Daar staan, terwyl ons almal met onbedekte gesig, soos in 'n spieël, die heerlikheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander na dieselfde beeld, van heerlikheid tot heerlikheid, as deur die Here wat die Gees is. Gemeente, hier is 'n diep verborgenheid in die skrif, wat handel oor die heerlikheid van die mens. Die heerlikheid van die mens wat ons in Jesus Christus het. God het die mens na sy beeld en gelykenis geskape. Ons verstaan nie mooi wat dit beteken nie. Want sien, hier word daardie heerlikheid van Jesus Christus verbind met jou en my. Hier staan dat wanneer jy die heerlikheid van die Here aanskou, sy bloed is vir ons 'n bedekking, nou kan ons sy heerlikheid sien sonder om te sterwe. En ons sien dit wanneer ons hom sien, hoe meer ons die Here Jesus sien, staan hier, hoe meer word ons van gedaante verander. Maar dieselfde beeld van heerlikheid tot heerlikheid. Gemeente, hierdie beteken nie ons word God nie, maar dit beteken wel dat God in sy liefde die heerlikheid wat hy het in sy Seun Jesus Christus met ons deel. Die Here sê, geen mens kan my sien en bly lewe nie. En tog staan daar in Openbaring 22, daar word daar gepraat van die Nuwe Jerusalem en haar inwoners. Dan staan daar van hulle sal sy aangesig sien. Hulle sal sy aangesig sien. Gemeente, dit is jou diepste verlange. Dis die mens se diepste verlange om die Here te kan sien. Wanneer sal ek God weer sien en klaar aanskou? Dis ons grootste verlange. Die genade is dat ons reeds kan begin sien in sy Seun. Die genade is Chris en Pieter, daar sit julle, dat Chloe ook kan begin sien, wanneer sy geleer word van die Here Jesus, wanneer sy die woord geleer word, kan sy die heerlikheid begin sien. Wel nog nie in die duidelike vorm daarvan, maar ons kan uitsien na die heerlike dag, wanneer ons sy aangesig sal sien. Daardie heerlike dag, wat ons vir ewig daarin sal wees, dat die hinkering wat Petrus en die ander twee gehad het, kom ons bou iets hier, dat ons hier kan bly vir ewig, dit sal dan in sy volle glorie losbreek. Ons sal opgeneem word in sy heerlikheid. Dit sal ons tuiste wees. Gemeente, die eerste keer wat hierdie ding gebeur het, was daar op die berg saam met Petrus, wat die Here Jesus se gesig so gestraal het, sy heerlikheid, skreef daarvan gewys het. As dit die volgende keer gebeur, gaan ons by wees. Maak dit jou grootste verlange. Amen. Gemeente, kom ons sing nou 145. Die psalm gaan oor die heerlikheid van die Here. Vers 1, 4, 10 en 12. Die naam, o Heer, so hoog in heerlikheid. Vers 4, die skitterglans wat u majesteit, die wonderwerke straal met heerlikheid. Vers 12, laat alle vlees vir ewig en altyd sy naam verhoog, so hoog in heerlikheid. Vers 1, 4, 10 en 12 van Psalm 145, daarna kan u weer gaan sit.
Broeders en susters, ons luister na die formulier vir die bediening van die heilige doop aan kinders. Die hoofsaak van die leer van die heilige doop word in hierdie 3 punte saamgevat. Ten eerste, ons en ons kinders is in sonde ontvang en gebore en is daarom onder die toorn van God, sodat ons nie in die ryk van God kan inkom nie, tensy ons opnuut gebore word. Dit word aan ons geleer deur die indompeling in en besprenkeling met die water, waardeur die onreinheid van ons siele vir ons aangewys word, sodat ons vermaan word om 'n afkeer van onsself te hê, ons voor God te verootmoedig en ons reiniging en saligheid buite onsself te soek. Ten tweede, die heilige doop betuig en verseël aan ons die afwassing van die sondes deur Jesus Christus. Daarom word ons gedoop in die naam van God, die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Want as ons in die naam van die Vader gedoop word, betuig en verseël die Vader aan ons dat hy 'n ewige genadeverbond met ons oprig, ons tot sy kinders en erfgename aanneem en ons daarom met alle goeie dinge wil versorg en alle kwaad van ons wil afweer of tot ons bes wil beskik. En as ons in die naam van die Seun gedoop word, verseël die Seun aan ons dat hy ons in sy bloed so van al ons sondes was, waarmee hy ons in sy dood en opstanding inryk, dat ons van ons sondes bevry en voor God geregverdig gereken word. Net so ook, as ons in die naam van die Heilige Gees gedoop word, verseker die Heilige Gees ons deur hierdie heilige sakrament, dat hy in ons wil woon en ons tot lidmate van Christus wil heilig, deur tot ons eiendom te maak wat ons in Christus het, naamlik die afwassing van ons sondes en die daaglikse vernuwing van ons lewe, totdat ons eindelik onder die gemeente van die uitverkorenes in die ewige lewe vlekkeloos gestel sal word. Ten derde, omdat alle verbonde uit 2 dele bestaan, daarom word ons ook weer deur die doop vermaan en verplig tot 'n nuwe gehoorsaamheid. Ons moet naamlik hierdie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees aanhang, vertrou en lief hê met ons hele hart, met ons hele siel, met ons hele verstand en met al ons kragte. Ons moet van die wêreld afsien, ons ou natuur doodmaak en 'n godvrugtige lewe lei. En as ons soms uit swakheid in sondes val, moet ons nie aan die genade van God twyfel of in die sondes bly lê nie. Die doop is immers 'n seël en ontwyfelbare getuienis dat ons 'n ewige verbond met God het. En hoewel ons kinders hierdie dinge nie verstaan nie,
mag hulle nogtans nie daarom van die doop uitgesluit word nie, aangesien hulle sonder dat hulle dit weet, aan die verdoemenis in Adam deel het en ook sonder dat hulle dit weet, weer in Christus tot genade aangeneem word. So spreek God ook tot Abraham, die vader van al die gelowiges, en daarom ook tot ons en ons kinders en sê, ek sal my verbond oprig tussen my en jou nageslag na jou in hulle geslagte as 'n ewige verbond, om vir jou 'n God te wees en vir jou nageslag na jou. Dit betuig Petrus ook met hierdie woorde, want die belofte kom julle toe en julle kinders en almal wat daar ver is, die wat die Here ons God na hom sal roep. Daarom het God vroeër beveel dat hulle besny moet word, wat 'n seël van die verbond en van die geregtigheid van die geloof was. So het Christus hulle ook omhels, die hande opgelê en geseël. Omdat die doop nou in die plek van die besnydenis gekom het, daarom moet die kinders as erfgename van die ryk van God en van sy verbond gedoop word. En die ouers is verplig om hulle kinders terwyl hulle opgroei, hieromtrent breedvoeriger te onderrig. In die gemeente ontvang hierdie kindjie as deel van die verbondsvolk van God en die liggaam van Christus. Wees lief vir hierdie kind, bid vir haar en wees 'n voorbeeld van 'n lewe in Christus. Om hierdie instelling van God tot sy eer, tot ons troos en tot opbouing van die gemeente uit te voer, laat ons daarom sy heilige naam aanroep. Kom ons bid. O almagtige, ewige God, U het volgens U streng oordeel die ongelowige en onmoedvaardige wêreld met die sondvloed gestraf en die gelowige Noag met sy gesin, 8 mense deur U groot barmhartigheid gered en bewaar. U het die verharde Farao met al sy manne in die Rooi See verdrink en die volk Israel op droë grond daardeur gelei, waardeur die doop afgebeeld is. Ons bid U Vader, kragtens U grondelose barmhartigheid, dat U hierdie kind van U genadiglik wil aansien en deur U Heilige Gees in U Seun Jesus Christus wil inlyf, sodat sy met hom in sy dood begrawe mag word en met hom in 'n nuwe lewe mag opstaan. Laat sy, terwyl sy hom daagliks navolg, haar kruis blymoedig dra en hom aanhang met opregte geloof, vaste hoop en vurige liefde, sodat sy hierdie lewe, wat tog niks anders as 'n voortdurende sterwe is nie, deur U getroos mag verlaat en op die laaste dag sonder verskrikking voor die regterstoel van Christus U Seun mag verskyn. Dit bid ons deur hom, ons Here Jesus Christus, U Seun, wat saam met U in die Heilige Gees, een enige God, leef en regeer tot in ewigheid. Amen. Ons vra nou dat Chris en Pieter na vore sal kom. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, julle het gehoor dat die doop 'n instelling van God is, om aan ons en ons kinders sy verbond te verseël. Daarom moet ons dit vir hierdie doel en nie uit gewoonte of bygelowigheid gebruik nie. En dat dit vir ons bekend kan word dat dit julle gesindheid is, Chris en Pieter, moet julle van julle kant op die volgende vraag opreg antwoord. Die eerste vraag: hoewel ons kinders in sonde ontvang en gebore en daarom aan allerhande ellende, ja aan die verdoemenis self onderworpe is, bely julle nogtans dat hulle in Christus geheilig is en daarom as lidmate van sy gemeente behoort gedoop te wees. Die tweede vraag: Chris en Pieter, bely julle dat die leer van die Ou en Nuwe Testament, wat in die artikels van die Christelike geloof saamgevat is en in die Christelike kerk hier geleer word, dat dit die ware en volkome leer van die saligheid is. En dan die derde vraag: Chris en Pieter, beloof julle
neem julle voor om hierdie kindjie van wie julle die vader en moeder is, wanneer sy dit kan verstaan, in die genoemde leer, na julle vermoë te onderrig en te laat onderrig. Broeder Chris, wat is hier op jou antwoord? Ja. Suster Pieter. Ja. Ons vra dan nou dat klein Chloe ingebring word. Chloe Elizabeth Baxter, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees.